Hoeveel mense leef deesdae met vrede in hulle harte? Louis Brits, 'n bekende sanger van geestelike liedere. Hy sing in een van die liedere die volgende kort sin: Die nuus so op die TV laat my sug. Ek raak dit al gewoond en ek draai my rug. Miskien is hierdie woorde tekenend van hoe ons die lewe deesdae probeer hanteer. Dit laat ons net weer besef hoe gebroken die wêreld is waarin ons woon. Die nis bly maar baie sleg. En ons beleef al meer dat mense nie met 'n hoë vlak van vrede en vreugde elke dag begin nie. Dis meer 'n verpligting wat ons laat opstaan en werk toe gaan as wat dit 'n aangename vooruitsig is. In ons harte is daar baie onvrede. En dit neem ook die vreugde in ons lewens weg. Hoeveel vrede het jy? Wanneer Paulus hierdie brief wat ons ver oggend lees skryf, is hy nie op die beste plek in sy lewe nie. Hy's in die tronk en in die tronke van Desse het hulle nie kos en gerieflike blyplek gekry nie. Dink eerder daaraan dat hulle in 'n vertrek maar net gesit is en die hek is agter hulle toegemaak en gesluit en van daaroof was hy verder afhanklik van familie of vriende om hom te kom versorg. Daarom is daar vreeslik baie verwysings in die Nuwe Testament dat hulle by die gevangenis besoek het, baie goed gedoen het. En tog ontmoedig sy omstandighede hom nie. Hy kon opstandig gewees het as ons daarna kyk. Hy kon teen God gribbeler het omdat hy dan so hard werk vir hom, maar dan tog uiteindelik in die tronk beland. Is dit nie effens stank vir danknisse so ons dink? Maar nee. Hy bly mense aanmoedig om vas te hou aan die oortuigings wat hulle oor God het en hy moedig hulle aan om elke dag prakties baie positief te leef. Hy sê vir die mense in Filippi, hulle moet hulle geloof prakties maak deur eensgesind te wees, een in liefde, een van hart, een in strewe. Paulus het onbeskaamd 'n baie hoë klem geplaas op naaste liefde. Hy skryf dat as ons ons naaste liefhet, ons die hele wet van God uitvoer. Hy beklemtoon dat liefde wat prakties tot dade oorgaan die beste bewys is dat jy ook verstaan wat liefde vir God beteken. Hy sê God wil hê dat dit met die mense goed gaan en hy gebruik jou en my om sy goedheid aan die ander te te wys. So vir Paulus het die gemeente net een doel. Dis diens aan God en aan die naaste om so die goeie nuus van God oor te dra in liefde. Daarom is dit vir ons belangrik dat liefde moet groei sodat mense kan onderskei waaroop dit regtig neerkom. Daarom is ons klem vandag op Filippense 1 vers 9 en 10. Ek bid juist dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in kennis en insig om die dinge wat regtig saak maak te kan onderskei sodat julle met die oog op die dag van Christus innerlik suiwer en onberispelik kan wees. So ons moet voortdurend probeer onderskei wat is reg, wat is wys, wat is goed, wat is waar. Of ons kan dit ook so vra, hoe kan ons die waarheid hanteer sonder dat dit seermaak, maar eider lewe bring? Kom ons kyk na seker die beste en bekendste voorbeeld van Jesus. En dit is toe die godsdienstige leiers 'n vrou na hom toe gebring het wat op owwerspel betrap is. Kom ons kyk hoe dit Jesus dit hanteer. Die feite in die storie is eintlik baie duidelik en niemand kan stry dat dit volgens die voorskrifte van destyds op 'n spesifieke manier hanteer moes word nie. As ons die storie fyn lees, besef ons agterdat die godsdienstige godsdienstige geleiers nie regtig aan die vrou se omstandighede dink nie. Maar hulle wil die hele geboortenas eintlik net gebruik om Jesus te probeer vastrek. En ongelukkig was die vrou die slagoffer wat hulle die geleentheid gegee het. Maar Jesus dink verder as die voor die hand liggende. Hy's besig met onderskeiding sodat mense kan onderskei. Hy wil weet hoe die vrou gered kan word, nie hoe sy vir oordeel en dood gemaak moet word nie. Dit klink nie asof hy hier aan homself in die eerste plek dink nie, maar aan wat vir die vrou goed sal wees. Ons sien dit veral as hy nadat die leiers weggegaan het met die vrou verder praat. Ons sien dat hy met ander oë na haar kyk. Hy kyk met liefde en sy hele benadering is uiteindelik anders. En daarom herformuleer hy alles. Hy sê, hoewel dit nou nie alles direk daar staan nie, die volgende. Hy sê, "Ja, hierdie vrou het die voorskrifte oortree." in 'n skuldige. Dit sou dis reg wees as ons haar stenig. Maar die rede vir die wet is om te keer dat mense sterwe. Ons wil hulle afskrik sodat hulle nie sulke oortredings begaan nie. Ons wil nie mense sien sterf nie, maar ons wil hulle sien lewe. Daarom uh, het ons wette om hulle af te skrik. Maar wanneer ons dan oortree, moet ons eers weer kyk hoe ons genadig met mekaar kan lewe en mekaar kan help om insigte ontwikkel in wat ons gedoen het. En as ons insig ontwikkel, kan ons besluite neem om in die toekoms anders te gaan lewe. Kan ons opnuut weer die kans op lewe aangryp. Daarom laat Jesus hulle dink oor die kwesbaarheid van hulle self en van alle mense wanneer dit kom by die oortreding van die wet. Selfs die mees getroues onder ons val dikwels wil hy sê laat ons dus nie die letters van die wet groter skryf as die letters in die woord liefde nie laat ons eerder groei in ons liefde sodat ons groter insig ontwikkel hoe ons liefde ons lewens moet verryk en nou nog 'n punt laat ons wil Jesus vir ons sê laat ons gedeelde ervarings ons on, laat ontdek hoe ons met groter liefde in hierdie lewe kan lewe ten spyte van seker omstandighede wat nie altyd ideaal is nie. So, wat moet ons doen om te groei in liefde en dan meer met vrede te lewe? Ek dink eh uh, hierdie boodskap vir oggend beteken dat ons die verskillende negatiewe gebeurtenisse gebeurtenisse in ons land vanaf ander hoeke moet benader as wat ons dit tans meestal doen. Kom ons vat een of twee voorbeelde. Ons het byvoorbeeld die sogenaamde swart week gehad in Julie vanjaar skon dit aan die een kant as barbare beskou dat mense so plunder en doelbewus verkeerd optree. Maar in die groter prentjie kan mens dalk met deernis kyk na die Hebreë bevolking, die hele Suid-Afrika, en kan ons sien hoe mense moeg gewag is vir beter omstandighede. Hoe die leë beloftes wat mense maak, hulle so frustreer dat hulle heeltemal kop verloor wanneer hulle in hierdie massas beweeg. 'n Tweede voorbeeld. Ons beleef die COVID-pandemie reeds nou vir amper 2 jaar. En ons het die uiters negatiewe gevolge daarvan beleef. Ons sien hoe dat mense hulle werk verloor in massa. Ons weet van geliefdes wat ons verloor het. Ja, ons kan vir enigiemand vir Bill Gates, arme Bill of wie ook al die skuld probeer gee vir wat hier gebeur het. Maar waar sal dit ons bring? Skimmydoors aan die ander kant met meer deernisvolle oë net kyk na die mense naby aan ons. En dan moet ons besluit om opnuut met groter ywer vir mekaar te begin omgee en vir mekaar sorg te dra. In 'n adventtyd word ons opnuut aan herinner dat een van die name van Jesus ook vredevors is. In Paulus skryf in Filippense 4:6-7 dat ons oor niks besorg moet wees nie, maar ons behoeftes gereeld aan God bekend gemaak moet maak. Dan sal ons die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, ervaar. Mag hierdie jaar se Kersfees ons weerop nuut herinner dat ons deur Jesus waarlik met vrede kan lewe, dat ons in vrede kan lewe te midde van uiters moeilike omstandighede. Mat Paulus se verhaal ook weer opnuut vir ons motiveer. Hy sit in die tronk in uiters moeilike omstandighede. Nogtans stry hy nie met God en met die wêreld en met die lewe nie. Maar moedig hy mense aan om gehoorsaam aan Christus te lewe, want vir hom en dit sê hy uit ervaring, nie sommer net omdat hy in die kop gedink nie, vir hom is Christus die enigste manier om waarlik vrede te kan ervaar.